Goeiemôre julle in en ommers. Ons kuier lekker nog steeds hier by die Fossielpark en nou kuier ons by Ilse. Ilse is die bestuurder en eienaar van die koffiewinkel hier wat die heerlikste koffie maak, soos ek nou vir julle gesê het. Ons het sulke lekker koffie gemaak en die kinders het so lekker geëet. Dankie, Ilse. Sê gou vir my, baie dankie. Wat is jou koffiewinkel se naam hier? Eat. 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 En hy is op Facebook, julle. Ek weet, want ek het dit gesien. Ja, hy is op Facebook. Vertel gou vir ons, hoe lank is jy nou? Offisieel van die 1 Maart, 1 Mei maand af. Ja, ek het April van dit uitgehaal, so Maart. En soos ek wens potjies in gegooi en hier is ek. Ja, nou, nou sit hulle met. Jy's nie nuut in die hospitaal. Nee, ek is net al 'n paar jaar ervaring in die kosbedryf. Coffee shop fase nou veel. Na 6 jaar het ek besluit, okay, nou is ek seker klaar met coffee shops. Toe nie. Nee. Maar die kos wat ons gehad het, is fenomenaal. Die diens wat ons gekry het, is baie goed. Ilse, hoekom sal jy vir ons kykers sê hulle moet Fossielpark toe kom? Een, jy gaan baie jonk voel. En twee, die Fossielpark het 'n kalmte. Daar's 'n rustigheid. Daar's iets vir die hele ouderdomgroep om te doen. Van die kinders tot by die ouer mense, na die akademikuste, na die mense wat met my hier wil kom kyk. Mense wat sommer net kom asemhaal en kom boek lees en kindertjies wat wil kom speel en dan natuurlik vir jou aktiewe mense. Hier is fietsryke, hier is drafritte. Ek is 'n fietsryer. So jy sit 10 km fietsry wat kinders ongelooflik mooi is. So ja, ons kyk uit my redes en ons goeie kos. En ons goeie kos. So as jy klaar geloop of gefiets gery het of net niks gedoen het en jou boek gelees het, kan jy net 'n koffie bestel, jy kan ietsie kry om te eet. Wat beplan jy vir u hier? Baie. Ek hou daarvan om goed buite die boks te doen. Ek het byvoorbeeld langtafel wat ek in Noorderveld doen een keer per jaar. Oh, fantasties. Dit is net 50 mense. Ons vat nie meer nie. Ek doen dit net een keer. Dit is nie 'n replica wat gedoen word een paar keer terwyl ek Noorderveld anders nie. So ons doen sulke pop-up events, maar soos ek sê, dit is baie uniek. En eenmalig. En ons gaan 'n soortgelyke ding hier doen. Ek beoog om night markets hier te hou. Fantasties. Beoog dit. So dit is nog 'n langtermynvisie van werk en skaal. En ja, ek is wel begonnen by die volgende mense en nou wil ons ook op aan fietsryers ook bietjie meer aandag. Want nie net op die drafbus gehad het. En dan gaan ons Sondagmiddag ook op. Heerlik. Wie wil nou nie op 'n Sondagmiddag in so 'n, ek wil amper sê die woord gebruik, tranquil environment sit en eet en net ontspan. Wat is 'n regte woord vir dit? Ja. Is jy oop vir privaat funksies? Ek is. Ons het al 'n hele paar keer gewerk hierdie paar weke, die hele paar jaar en funksies. Ons het vertroue wat nou kom op nou nog vra. So jy kan nooit tyd. Ons ure is 9 tot 4 en oor naweek 9 tot 3. Maar as jy die plek boek vir na ure, is ons iets is beskikbaar. Ons sal wyngulde, vreemde wyngulde, seker nou hulle eet hier gehou, wat hulle verskillende wynproewe gedoen het. Dan steek ons die kaggel aan, ons doen net hierdie gang Heerlik, ete né? en dan sit net jy kyk net hoe sonsondergang hier so, dit is so mooi. Die wolkies kom verby. Ilse, as ons kykers belangstel om jou te boek vir 'n funksie of net vir 'n middagete of iets, waar skakel hulle? Op my Facebook page. Ek is Eat op Facebook page. As jy iets vergeet, gaan op Fossielpark. Op die Fossielpark se webtuiste, sowel as vir die Facebook page, is daar 'n link wat direkteer word aan my toe. Op my Facebook page is daar 'n link wat my WhatsApp gaan. Ek is 'n hands-on chef, ek is nie kombuis. Mense, ek is nie goed met e-poste nie. Stuur asseblief my boodskap op WhatsApp. Dis heel maklik. En sê gou vir my, is jy ook oop as mense spesiale disse wil hê? So iemand is nou Verseker. allergies vir gluten. Gluten is ja, is reg, maar ek hou van eksperimenteer. Oh, dis my lekker. En ons het 'n swart menu. Maar ek het so 'n paar kliënte. Hulle is maar so 3 uur voor die tyd wel. En sê, luister Ilse, ons is 'n team wat kom eet en dat het carte blanche. Maar dan maak ek Indiese roomys. Hulle noem dit koffie of ek sal 'n coq au vin blanc maak wat nie gewoonlik met jou rooiwyn is, maar eerder met 'n witwyn werk. So ek hou van kos. My lekker. Julle, dit lyk vir my ek moet inboek. Jy het oornag fasiliteit. As ek staan op vas kan jy maar slaap. Dit was baie lekker om by jou te kuier en dit is lekker om hier by julle te wees vandag. Baie dankie dat jy ons genooi het en so lank gesukkel het dat ons hier moet uitkom. Sy het gesukkel, hoor. Nou is ons hier en ons gaan vir die mense wys hoekom is dit 'n moet dat hulle 'n draai by Eat moet kom maak. Dis reg. Dis reg om kombuis toe te gaan. Nou ja, julle moet 'n lieflike dag hê. Ilse, lekker om by jou te kuier en ons gaan nog so rukkie hier by jou vertoef as jy nie omgee. Enigstyd. Julle is meer as welkom. Baie dankie. Mooi loop julle. Bye.